Môre. Ek kyk nou die clips op TikTok en social network. En almal, die meeste ander ras sê nou ja, maar hulle is ook nou descendants van Khoisan. Ook ek het nie probleme mee nie. Maar aangesien die swart mense en die wit mense is ook nou Khoisan San nie. Hulle weet ja, die moslems kom maar van oorkant af. Hulle het ook nou hier Khoisan gewoon. Almal claim nou Khoisan. Maar die tyd toe die wit mense, ek het nie probleem met wit mense nie, maar moenie verkeerd verstaan nie. Ek het niks daarmee nie. Maar die tyd toe hulle ons getreat het as julle behoort daai kant van die rivier en ons behoort die kant van die rivier. En ons is beter as julle en julle werk vir ons. Daai is maar so van history. Toe het hulle mos nie geworry nie. Nou as hulle net omgedraai, nou is dit nou weer die swart mense oorgevat en hulle het weer gesê nee, maar hulle het nie tyd vir bruin mense nie en hoekom bruin mense kleurlinge is nie. Is hoekom is nou wat almal is nou hulle land. Nou wie se land sou eintlik? Nee man, julle moet regkom. Julle moet almal Khoi wees. Maar julle sien julle tyd is om. Nou wil almal nou Khoi wees. Kom reg.